Dames en here, sit julle hande bymekaar vir die Plaas Japie Bean. Hallo Jaco. Hoe lyk dit, Bean? Nee, lekker, lekker. Baie dankie. Dankie vir die geleentheid dat ek hier kan wees vanaand. Ja, nee, maar ek moet sê dis baie mooi mense hier sit. Vanmiddag toe ek hier kom, toe sit ek daar so in die bar en ek drink 'n biertjie en die mense wat so verby my loop en so en dis pragtige mense. Kyk hoe sit hulle hier so. Jo. Bean, lekker om jou hier te hê. Wat Baie 'n dankie. uitdagende tyd vir jou. Ek weet almal praat altyd dieselfde stories deesdae. Moeilike tye deur COVID, maar tog tel jy jou kop op en jy's trots daar buite en jy beklei jou fight. Ja, ek het in die video het ek ook nou gesê op Plaas Japie, soos jy ook nou gesê het, ek is 'n musiekpromotor gewees. Ons het baie feeste gedoen. Hierdie tegniese span wat hierso was, hierdie was my werk gewees en ek het ongelukkig het ek alles verloor. Ons gaan nie hande daar doen en ons gaan nie hartseer wees daarop nie. Dis iets wat gebeur het en ons moet vorentoe kyk en ons moet iets bou wat ons nou weer kan 'n sukses maak van. So ja, ons is positief, ons is positief. Partykeer, en dit is 'n les in wat ek vir ander mense wil ook leer. Jy hardloop in daai muur vas en daai muur wil nie breek nie en hy wil nie breek nie en hy wil nie breek nie. Maar eventually gaan hy breek. En hy's nou besig om te breek. Na 3 jaar is hy besig om te breek. En ek sê dankie vir kykNET, ek sê dankie vir die ouens soos julle. Ek sê dankie vir Woes. Almal wat net die geleenthede gee. Gebruik elke geleentheid wat daar is om 'n sukses van te maak. Daai muur gaan breek. Daai muur gaan breek. When you